Dankie Pinor, lekker om weer achter die fokusmikrofoon in te skuif en ek sê nou hier vir een van my gaste, sê ek, ons gaan vanavond net rugby gesels, want dit is waaroor allemaal gesels. Gelukkig het al meer as net rugby gebeur, het was een baie goeie oorwinning en ek is seker allemaal die wedstrijd geniet, maar daar was natuurlijk ook baie ander groot gebeure in die land die afgelopen week wat ons vanavond hier op die program gaan ontleed. Eerstens kyk ons na hoe belangrijk dit is om reg te tel. Die census syfers is verlede week bekendgemaak, census 2022. Baie vrae oor hier die afgelope census. Dan fokus ons weer op die oorlog in Israel, die ANC se standpunt jeens Hamas en Palestina, wat ook die naweek weer baie duidelik na vore gekom het met die ANC se NUK vergadering. Die DA wil hê dat Pravin Gordhan, die minister van openbare ondernemings, afgedank moet word. Hulle sê hy is verantwoordelik vir staatsondernemings wat in duie stort. En ons vra die vraag of hy maar net toevallig die man is wat aan die stuur van sake is in die departement, wat nou met die gebakte pere sit na jare se swak beleid en kaderontplooiing. En dan, hierdie is vir my ook baie interessant, die regering soek nou sy eie beeldpoetskanaal. Wat sê dit van een regering? Hoe sleg moet het met jou gaan as jy jou eie beeldpoetskanaal wil hê? En ons kan ook bietjie gesels, as daar nog tyd is, oor die referendum, oor Weskaapse selfbestuur, wat deur die premier in die provinsie, Ellen Wendy, van die hand gewys is. My gas in die atelier vanavond, Connie Mulder, hy is hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut. Connie, goeienaand. Goeienaand Anton, lekker om hier te wees. En dan Roland Henwood, politieke ontleder, verbonde aan die Universiteit van Pretoria, wat telefonies inskakel. Roland, goeienaand, lekker om ook weer met jou te gesels. Goeienaand Anton en Connie en al die luisteraars. Roland, ek gaan sommer met jou begin en ons begin oor hierdie census 2022. En die vraag is eindelijk eenvoudig, hoe belangrijk is dit om reg te tel, nummer 1, En waarom tel ons? Hoekom het ons so'n census? My eerste antwoord gaan dalk baie snaaks klink, maar wat help het jy tel as jy verkeerd tel? Ja. En ek dink dis die beginsel hiervan. Hoekom tel ons? Om ingelig te wees, om wat jy meet is, wat jy weet is die gesegde. En dit stel jou in staat om akkuraat te beplan, om akkuraat te werk te gaan en om alles wat jy wil doen, korrek te kan doen of so naas moontlik te kan kom aan dit wat die beste oplossing, die beste resultate gaan lever. En as jy nie weet waar jy wat moet doen nie, dan gaan jy moes nou nie reg kry om die beste te kan doen nie. Jy gaan foute maak, jy gaan te min geld hê, jy gaan te veel geld spandeer op 'n verkeerde plek. En dit is vir 'n regering baie belangrik. Miskien 'n laaste opmerking, dit is nie iets wat sommer net nou gebeur nie, ons weet tellings van mense kom al uit die Bybelse tyd uit, so daar moet baie wysheid agter dit sit en die rede om dit te doen. Ek dink nie mense moet onderskat hoe belangrik dit in die moderne wêreld is nie, ek dink nie mense moet dit ligtelik gaan afmaak nie, en dit is waar die probleem lê met die manier wat die census in 2022 of die bekendmaking van die 2022 census vir ons gee, en die gebreke wat daar is. Connie, wat is die probleem met census 2022? Man Anton, ek dink die beste beskrywing is die feit dat dit nie regtig 'n census is nie. Dit is dus 'n baie groot opname, maar jy census se doel is as het ware, dis ook met dit een keer elke 10 jaar gebeur. Roland is korrek, dis om die werklikheid te weerspeel. Implicerende statistiek Suid-Afrika tel letterlik elke liewe mens in die land en dan met 'n minimale ondertelling en dan kan jy van daar af vir die volgende 10 jaar projeksies doen oor hoeveel mense is in die land, hoeveel mense is in watter provinsie in die land, hoeveel mense is in watter munisipaliteit in die land. En hierdie data word gebruik om vanaf die fiskus dan toedelings te doen aan verskillende munisipaliteite wat sê, jong, jylle het nou 100.000 meer mense en gebaseer op ons projekties gaan jylle volgende jaar nog 50.000 meer hê, so ons gaan vir jylle meer geld gee wat jylle moet dienste lewer aan die mense. En dis waarom dit regtig kritisch belangrik is dat jy hierdie data akkuraat kry. Nou, na die eerste punt van groot kommer is die feit dat hierdie census 'n nasionale ondertelling van 31% het, wat sal voorstel, amper 1 uit 3 mense in Suid-Afrika het nie 'n vorm ingevul nie. Nou, wat jy dan moet doen as jy statistiek Suid-Afrika is jy moet 'n bietjie statistiek gymnastiek doen en namens daai mense amper 'n vorm invul wat jy dan nou doen deur die bestaande 2/3 te kyk en te weeg en aan te pas. Dis ons dink daai 1/3 wat nie ingevul het nie lyk min of meer soos die. Maar dit raak regtig glibberig as jy dan begin beweeg na
na minderhede se ondertelling toe. So die breinbevolking het 'n 44% ondertelling, is omtrent 1 uit 2 het nie 'n vorm ingevul nie. Die wit bevolking is 62%, so 6 uit 10 wit mense het nie 'n vorm ingevul nie. En vir die Indiër bevolking is dit 72%, so 7 uit 10 Indiër het nie 'n vorm ingevul nie. Nou is die vraag, wat moet jy nou doen as jy statistiek Suid-Afrika is? Nou vat jy die 3 uit 10 wat 'n vorm ingevul het en jy aanvaar die ander 7 lyk soos hierdie 3. Maar dit skep wesentlike probleme, want nou moet jy aanvaar, hulle bly min of meer, soos wat daai 3 bly, maar dit is nie noodwendig standhoudend nie, veral nie, as jy gaan kyk waar was die ondertelling die hoogste gewees nie, die hoogste is in die stede, so wat duidelik is, is hierdie sensuswerkers het nie toegang kon kry tot sekuriteitskomplekse nie, hulle het nie toegang kon kry tot landgoedere of boomdof areas of daar nie, en hulle het in werksure opgedaag by mense en nooit teruggekom nie, en dit skep enorme probleme, dit, as wat beseer, jy het jong mense meer getel, jy het ouer mense, pensionarisse meer getel, en nou laat jy, nou moet jy die bevolking op dit projekteer, so, dit is amper verseker vir daai minderheidsgroepe, dat jou vrugbaarheid nie reg is nie, wat beteken jou projekties vorentoe gaan nie reg wees nie, dis buiten dit verseker dat die inkomste vlakke nie reg behoort te wees nie, opleidingsvlakke nie reg sal wees nie, en dan migrasie nie reg sal wees nie, nou, ons kan dit sien, eerstaans uitspeel daar so 3 absurditeite wat sommer onmiddellik beskikbaar is. Die eerste een is, volgens sensus 2022, is daar nou meer wit mense net in Natal, die Ooskaap en Limpopo as wat daar 20 jaar terug was. Nou hierdie is gaan lynreg in teen 'n tendens wat ons sien afspeel die laaste 20 jaar, wat is jy het 'n verstedeliking vanaf wit mense na Gauteng en die Weskaap spesifiek, en dat regtig nie op die platteland is daar nie meer so baie mense oor, hulle gaan ook nie terug platteland toe regtig nie. As hulle doen, dan sal het wees na Pendeldorp rondom een van die metro's toe. Nou moet ons glo, daar is 100.000 meer wit mense in die Ooskaap as wat daar was 20 jaar terug. Dit is nie waarskynlik nie, teenoor as wat daar was 10 jaar terug. So, daai is die tipes verskuivings wat mense sou optel op ander gebiede, en is duidelik, is 'n ondertelling wat nie reg deurgekom het nie. Die tweede een is, in die stad Johannesburg is daar net so oor die 400.000 huishoudings bygevoeg, en net so onder die 400.000 mense. So nou hoe is hierdie moontlik? Het mense letterlik opgedaag, huis gaan bou en om laat leeg staan, met ander woorde, dis wat die voorstel sal wees. Vooral as jy in ag neem die gemiddelde huishouding groot in Suid-Afrika is omtrent 3. So jy sal verwag, as jy 400.000 huishoudings bijvoeg, dat jy 1.2 miljoen mense omtrent bijvoeg, dat het nabij aan daai is. Die idee dat jy meer huishoudings as mense bijvoeg, maak het nie sin nie, maar hierdie het 'n direkte invloed op die toedeling van geld aan Johannesburg, wat nou nie naast en by genoeg gaan wees, wat aan betref nie, want dit kan het nie wees, dat jy net 400.000 mense bijgevoeg het nie. Laastens is dan, die Housing Development Agency het so rukkie terug geskat, 2018 geskat, daar is ongeveer 280.000 informele huishoudings in die stad Tshwane nou, so 280.000 min of meer, skattings is het wissel tussen 280 en 500.000, sensus 2022 sê daar is soos 170.000, wat skielik laat lyk asof informele behuising minder geword het, nie meer nie, en so ook sê sensus 2022 dat daar minder wit mense in Tshwane is as wat daar 10 jaar terug was. Nou, ons sien op grondvlak precies die teenoorgestelde. Die ou model C-skole is tot oorlopend toe vol, is 140% vol in baie gevalle. Eiendomspryse in traditioneel middelklasgebiede styg baie vinniger in Gauteng as in ander provinsies. En dis die type goed wat regtig kommer maak. Nou die rede hoekom ons so bekommerd is hieroor, is nie noodwendig hierdie sensus nie, hy sal nog nasionaal min of meer akkuraat wees. Ons kan nou praat oor spesifiek die wit bevolking en dan Afrikaans, maar nasionaal nabij, provinciaal gaan het begin glibberig raak en op munisipale vlak gaan het heeltemal verkeerd wees. Maar hierdie is die sensus vir die volgende 10 jaar, wat sal voorstel as jy nou al so ver af is, jy gaan oor 6 of 7 jaar van nou af myle weg wees van die werklikheid af, wat vooral minderhede betref. En dit is 'n enorme probleem. Dit sal voorstel, die befondsing, die bietjie wat daar is vir Afrikaanse onderrig, gaan nog minder word. Daar is net geen rede vir die regering om hierdie te doen, want sy eie projekties wys nou dis anders nie. En ongelukkig, laat het ons nou met die situasie, waar jy gaan moet privaat data insameling doen, nadat jy as belastingbetaler amper 4 miljard rand betaal het vir een sensus, wat jy net nie kan gebruik soos die primêre databron moet wees, hy sal nou 'n bevestiging wees, en jy sal hom nog steeds kan gebruik, is steeds 'n groot opname, maar hy gaan dit glad nie die doel doen wat hy doen nie, hierdie trek feitlik alle akademiese navorsing oor die bevolking van Suid-Afrika skeef die volgende 10 jaar, dit trek alle stads- en streeksbeplanning skeef, en dis regtig 'n wesentlike probleem. Net een of twee opmerkings, en dis hoekom ek sal baie versigtig wees om hierdie syfers net so te aanvaar, ek sal baie skepties wees, is die statistiek generaal het amper het geniet om te sê, jong, wit mense het minder geword.
Nou, as jy in hulle eie post-enumeration server ingaan, is belangrik, hierdie ondertellings kom van Statistiek Suid-Afrika af, dis nie ons wat dit uitdink nie, hulle publiseer dit. Dan is die antwoord met 62%, is dit heeltemal binnen die foutmarge of wat mense minder geword het of meer geword het. Dit kan enig een van die twee wees, beide statisties moontlik. So, hoe kom jy daar, ek kies, is in elk geval 80.000 minder oor 10 jaar is, dis marginaal. Wat ons sien in die wit bevolking, is dat die bevolking min of meer dieselfde bly op sy 4,5 miljoen die laaste 26 jaar, met emigrasie, met al die faktore wat ons weet, uitvloei van mense is. En dit sal voorstel, die tendens wat ons begin waarneem het, is dat die wit-Afrikaanse bevolking meer word amper, of een beetje meer standhoudend is, en die wit-Engelse bevolking vinnig afneem. Nou, hulle publiseer nie data op die vlak nou al nie, sê hulle is nog nie reg nie, maar dit lyk of dit net weer is wat gebeur het. Nou, dit is myle weg van die wit-bevolking gaan uitsterf af, of hulle is bezig om vinnig minder te word. En teendeel, die fenomeen moet wees, is hoe bly die bevolking so min of meer dieselfde, met emigrasie, met al die goeders wat ons weet gebeur. En dit sê daar soos daar allemaal redelike aanwas. Die tweede ding is dan oor Afrikaans specifiek. Nou, is, hulle hou van die grafiekie trek wat sy het van 13,6% na 10% toe gegaan. En dit is die enigste taal wat afneem. Dit is heeltemaal korrek nie. Een, weer eens met die ondertelling, dit is binnen die foutmarge of die totaal aantal, absolute aantal Afrikaanse sprekers meer of minder geword het. Dit kan net so makkelijk meer ook wees. Maar wat eintlik gebeur het is, die rest van die land het net vinniger gegroei. En dit sal voorstel Afrikaans in sy absolute aantal sprekers is of dieselfde hoeveelheid, of een bykie meer selfs. Dit sal daar rond lê. Wat voor die vraag na Afrikaanse skole gaan dieselfde bly, daar ook bykie meer wees, die vraag na Afrikaanse dienste gaan dieselfde bly, daar ook selfs bykie meer wees. Maar jy het die regering wat baie genodde uitput dat dit minder word. En dit sal voorstel, as Afrikaanse spreker, is die toekomst privaat. Jy gaan moet privaat alternatieve oprig. Nou hierdie is die kommerwekkende deel is, hierdie syfer word nou amper vastgelê as in steen, dis hoe dit is. En wanneer jy bietjie dieper delf, van sy duidelik, hierdie is myle, dit is heeltemal verkeerd vir minderhede in verskeie gevalle, dit kan ons duidelik sien. En ons moet waak teen, om hierdie net goed moet staan vaar. My hoop is dat ons die Statistiek Suid-Afrika kan dwing om volgens wet in 2026 weer 'n sensus te hou, om hierdie in reg te stel, maar hulle gaan 10 jaar vat, realisties, en dan los het ons met die vreemde situasie, wat nog nie nou so wesentlik gaan wees nie, maar 5-6 jaar, gaan jy sit met die private sektor, wat een sekere bevolking van Suid-Afrika het, en die Statistiek Suid-Afrika wat een ander een het, en as ek moet kies tussen die twee, gebaseer op wat ek van laas jaar gesien het en van jaar gesien het, sal ek eerder die private sektor se skattings glo. Maar ongelukkig is dit net nog 'n staatsfunksie, wat ons nou gaan moet oorneem. Roland, ons praat nou hier vooral van die toedelings en hoe begrotings uitgedeel word aan provinsies en municipaliteite, maar is daar dalk 'n ander moedswillige rede waarom die regering vooral minderhede verkeerd sal tel? Ek het gaan oplees oor dit en van die redes wat hulle gee is byvoorbeeld dat jy probeer op so'n manier ook ongelykhede wegsteek. Jy kan baie makkelijk wanneer jy 'n groep soos die Afrikaners of wit Afrikaners, as jy hulle nie reg tel nie, kun jy baie makkelijk laat lyk of dit baie beter gaan en asof ongelykheid afgeneem het, juist omdat jy daai groep nou nie gaan tel het nie. Nog iets anders wat jy natuurlijk kan doen is om seker te maak dat jy met hierdie ook bietjie politieke manipulasie kan toepas. Deur byvoorbeeld die census data te manipuleer op so 'n manier dat het lyk asof jy baie meer steun geniet as wat jy werklik doen. Is dit van die moedswillige redes en dink jy daar bestaan sulke moedswillige redes waarom die regering so swak sal tel, of is dit maar net blote onbevoegdheid? Ja, mens kan sekere argument begin maak vir moedswilligheid, maar ek sal versigtig wees, want die omvang van die census en die hoeveelheid mense wat betrokke is by die proses, maak dit baie moeilik om dit te doen, sonder dat baie duidelik na vore gaan kom. So ek dink daar's dalk ander faktore wat 'n mens eers na moet kyk. Die eerste is totaal net onbeholpenheid, en daar kan 'n mens maar gaan kyk na wie is gewerf om die census te hanteer, op watter plekke is daar die mense uitgestuur of ontplooi om die census te gaan opnames te gaan doen. En dan begin jy by baie praktiese goed kom. Die verwysing na toegang tot woonbuurtes of veiligheidskomplekse is een van die faktore. Die ander een is, en dit het ek gesien met die census tyd, die groot getal mense wat dood eenvoudig net sê, niemand kom in my huis in nie, want ek vertrou niemand nie. En so hier kom dit by die kommunikasie van die census proses, die identifisering van mense,
die voorbereiding van mensen dat daar census is, dat het nogal een belangrijke ding is om aan deel te nemen. En dan, ik denk, als een mens bij moedswilligheid wil kom, en dat is iets wat ons recht deur die stelsel in Zuid-Afrika zien, dan maak het voor mij zin om te gaan zeggen, als hier een hoofdzakelijk Afrikaans sprekende woonbuurt is, dan is het toch meer effectief om een Afrikaans sprekende persoon daarin te stuur. Wat waarschijnlijk baie makkelijker vertrouwen gaan wen, baie makkelijker gaan toegang krijgen. Of zelfs net, al is het oor reacte gaan praat en die basisse inligting te krijgen wat de mens wil hee. Ja. Dit sê nie, jy vat al die problemen en risico's weg nie. Maar dit is toch net een bykie een ander manier van denken en doen. Hierdie probleem, en ek wil nou nie te ver afwijk nie, maar ons sien het met polisering bijvoorbeeld, dat ons dwing een bepaalde structuur en proces in wat dood eenvoudig die stelsel oneffectief maak. En ek denk dit speel ook een rol by die manier wat die census beplan en wat die census opnames in die praktijk gedoen is. Opleiding van die mense waarschijnlijk ook problematisch. Ek onthou die persoon wat ek mee gepraat het met die census, toe ek nou met die persoon praat en ek is al vriendelijk, was die persoon baie verbaas. Sê, dit is die eerste persoon hier wat vriendelijk is met my, wat eindelijk met my praat. Die meeste mense jaag my net weg, hulle wil niks van my weet nie. So ek denk het deel van die ondertelling is ook weg van die census self, die gesindheid van Suid-Afrikaners van geweldige wantrouwe en van nie vertrouwe, ons weet is een census, maar ons vertrouwe nie die inligting om dit te deel nie. En dit sê vir ons, daar is diepliggende probleme wat aangespreek moet word as ons iets soos een census in die toekomst meer geloofwaardig wil maak en die doelwitte daarvan wil bereik. En dan moet ons wegkom en ek maak nou een ander argument van moedwilligheid. Van die moedswilligheid wat gaan met die aanstelling van mense, wie jy gebruik om op watter plekke jou opnames te gaan doen. Net so min as wat het sin maak om iemand wat net Afrikaans praat in die noorde van KwaZulu-Natal te gaan ontplooi om 'n census te doen, maak het nie sin om daar die type persoon in die ooste van Pretoria in die voorstedelike gebied te gaan ontplooi om die census te doen, ja. Of in die Weskaap nie. En dit is vir my bestuursprobleme. Dis 'n onwilligheid en een onvermoe om te verstaan hoe ek die proces gaan beïnvloed as ek op hierdie manier dit hanteer. En ongelukkig is dit iets wat so diep gewortel is in die, ons stelsel van besluitneming en regering op die stadium, dat ek nie sien dat dit op die kort termijn gaan verander nie. Miskien net 'n laaste opmerking, en dit is dat ek is nie oortuig dat allemaal wat afhankelijk is van census data, werklik besef hoe belangrijk en hoe waardevol daardie data is nie. Ek het so ruk terug gesprek gehad, een aanbieding gedoen aan een portefeuillekomitee en die voorzitter was verstom oor die data wat ek gegee het en vir my gesê, maar waar kry jy dit? Want my ambtenaar het nog nooit vir my sulke inligting gegee nie. En dit was vir my verstommend, maar ook baie kommerwekkend. En dit sê vir my, ons verstaan nie die belang en die waarde van data en hoe ons dit kan gebruik in die proces van regering nie. Ja, so. Nee, dit is nogal verstommend. Connie, jy wil nog iets bijvoeg? Ja, op moedswilligheid. Anton, dit is uniek. Ek denk, wat die meest kommerwekkende vir my is, van hierdie is die groot verskil tussen die verskillende ondertellings. Impliseer ons het nog altijd ondertelling in Suid-Afrika, dat is een moeilike land om te tel. Maar in die verlede is daar regtig moeite gedoen om die bevolkingsgroepe se ondertellings redelijk naby aan mekaar te kry. As ook selfs die taalgroepe se ondertellings naby mekaar te kry. En hierdie keer is dit lyk net of al, daar is nie omgegee nie. En dis baie meer wat ons ervaar van die ANC regering af die laaste ruk is. Hulle bekommer oor, is die swart groep min of meer akkuraat, is die swart groep gelukkig, en hulle gee net nie om oor wat met minderhede aangaan nie. En dis presies wat jy hierso ook sien. Die moedswilligheid kom wel in by, op een of ander vreemde rede lyk hierdie census vir die ANC baie goed wat dienslewering betref. Maar as jy op grondvlak kyk, sien jy dit net nie. Maar dit lyk of hulle uitstekend gedoen het. Met mense, elektrisiteit en huise koppel, alles, is asof aan die beerdkrag as jy die census kyk nie, is asof dienslewering eindelijk vooruit gegaan het, ten spuite van die feit dat diensleweringsbetogings wesenlik vermeerder het. En dit sal voorstel, hulle het vir censuswerkers basis gesê, as daar al gepypte water naby hierdie struktuur was, dan beteken dat hulle het dit. Jy moet nie vraag dat hulle in die laaste 7 dae gehad nie, nie goed soos dit nie. As jy elektrisiteit al gebruik het om 'n lig aan te sit, dan het jy dit. Nie wanneer het jy dit onlangs gehad nie. En dat het dan in daai aspek 'n bietjie van 'n verkiesingssensus word, is ongetwyfeld so. Ja, is ook baie interessant om te sien hoe die ANC dit ook meet met die vorige, dit was nie gemeet teen 2011 se census inligting nie, maar
ook met baie vroeëre inligting tot hulle beskikking om te sê, kyk hoe groot vordering het ons gemaak. En ek dink het was 1996 is die jaar wat hulle gebruik het om die vergelyking te tref. Net hierna gaan ons voort met Fokus. Dis hy so 24 minute voor 8, die is ingeskakel op Fokus, saam met my Anton Meyer, my gaste vanavond Connie Mulder hier by my in die atelier en Roland Henwood wat telefonies by ons aansluit. Ek sal nou kom by die Hamas en Palestina, die ANC story, maar eerst wil ek gesels oor die DA wat vra dat Pravin Gordhan onmiddellik afgedank moet word en hulle sê hy is verantwoordelik vir staatsondernemings wat in duie stort. Die vraag om te vra, Roland, is of hy verantwoordelik is vir staatsondernemings wat in duie stort en of geen om wie aan die stuur van sake is by daardie departement op die ou end eintlik maar staatsondernemings in die grond en gaan bestuur nie, gegewe die beleid wat ingestel word deur die ANC regering. Ja, ek dink dis 'n kombinasie van faktore wat die negatiewe gevolg het, die mislukking van die staatsondersteunende instellings, maar ek dink nie ons moet die rol van minister Gordhan onderskat nie. En dit is die interessante, die by mekaar kom van 'n klomp beskuldigings uit die vakbondwese, uit die privaat sektor, sakelui wat begin kla en direk begin vingers wys, die brade wat in duie stort, mense wat bedank en wat begin vinger wys, en dan van mense wat ek dink 'n mens nie sommer net kan ignoreer nie, professor William Magilapuru van wat die vorige hoof van Eskom was, wat begin sê, maar Gordhan het die hele tyd ingemeng en hy het onmoontlik gemaak om te werk. Die Makwana wat nou geloop het as die voorsitter van Eskom, wat sê, maar, en dis baie duidelik dat daar is 'n verbreking in die verhouding tussen die twee. Dan moet ons gaan kyk na wat weet ons wat besig is om te gebeur. Kyk net die frustrasie wat bestaan rondom die Suid-Afrikaanse lugdiens, rondom Mango en sy onwilligheid om besluite te neem. Daar is nou al hof toe gegaan en daar is 'n hofbevel wat sê hy moet binne 30 dae besluit neem. Nou gaan appeleer hy daarteen. Die aanstelling van 'n nuwe hoof vir Eskom wat al hoe lank aan die maande aan die gang is en dit vat hom 4 maande om na die aanbeveling wat hy gekry het van die raad af terug te kom en te sê julle moet vir my 3 name gee, nie net 2 nie. Julle moet oorbegin. Nou, ek dink as ons daarna begin kyk, dan lyk dit asof daar 'n kombinasie van manipulering is, 'n kombinasie van manipulering saam met 'n magsig. Ek besluit, ek neem die besluite, dit is my reg om dit te doen. En dan word daar nie in ag geneem die groter prentjie nie. En ons sien dan ook die konflik binne die ANC se topleierskap. Rondom hom as persoon, die verskille tussen hom en Gwede Mantash, is maar een van die voorbeelde daarvan. En het lyk asof daar regtig 'n onvermoë by hom is om te laat gaan en besluite te neem en dan te los dat hierdie besluite en verantwoordelike persone daarmee aangaan. En dis baie moeilik om te dink dat elke enkele persoon wat so ver iewers aangestel is, nie een van hulle iets kan doen en iets van beter kan doen as wat nou gebeur nie. So ek dink 'n mens moet baie, baie ernstig begin kyk na sy raakleeftyd is verby, sy manier van doen is absoluut glad nie aanvaarbaar nie, en toch word hy toegelaat om aan te gaan, en hy rig enorme skade aan. Ja, ja. Connie, waarom sal Pravin Gordhan so lank daar kan bly as daar al vir so lank gevra is en gesê is raak van die man ontsla, hy vernietig ons staatsondernemings en soos Roland nou ook tereg genoem het, nie net vanuit oppositieleders nie, maar ook vanuit die vakbondwese, ook vanuit die privaat sektor uit, is dit omdat hy maar deel is van daardie patronaatskap netwerk en dat die SAKP ergens ook tog net ietsie moet kry en dat dit nou maar in die vorm van Pravin Gordhan se ministerskap is wat die SAKP ook eintlik maar gepaai word? Anton, ek dink dit het so 'n bietjie meer te doen met die feit hy is 'n groot Ramaphosa bondgenoot en hy help hom in die ANC en daarom is hy basies onantastbaar. Mense vergeet dat hy wel nie minister was vir hele ruk nie onder Zuma. Hy het bedank en hy het toe aan die ander kant gaan klim en daar sy bed gemaak en dit het toe vir hom uitgewerk. My vraag bly, en dit is nie dat ek vir Pravin Gordhan opkom nie, maar ek wonder of die ANC openbare ondernemings anders sou bestuur met iemand anders. Want die doelwit van die ANC was om hierdie openbare ondernemings
of semi-staatsinstellings te gaan veranderen in een patronaatskapnetwerk. En ze het ruiterlijk gesê, dis hoe hulle swart middelklas gaan skep en hulle beleidsdokumente, hierdie is waar hulle gaan kaderontplooiing toepas. En Gordhan het dit tot die maximum uitgevoer, maar hy kan nou nie lekker die kaders los wat hulle aangaan nie. Ek dink amper het was onafwendbaar met die manier hoe hulle die maatskappye benader het, dat hulle het om een maatskappy gemaak, maar hulle wil nie dat besigheidsmanne moet bestuur om winst te maak nie. Eindelijk moet dit loyaliteit eerste wees. En dit sien jy met SAL, wat gedwing is om een vlug van Durban naar Kaapstad te doen, wat glad nie sin maak nie, wat dit maak die geld nie, niks nie, maar dan kan die Zulus reg uit parlement toe vlieg, en Zuma aan kluis in die tyd. En hierdie is een patroon wat in alle staatsinstellings, selfs voor Gordhan al begin afspeel het. Wat hy specifiek wel regtig skade aanrig, is hy kan nie een minister wees nie. Hy probeer die hele tyd bestuurder wees. Ek denk hy het met die vakbond onderhandel by SAL oor loone. Nou, dis glad nie die rol van die minister nie. Hy het moes een raad aangestel. Ja. En jy moet eindelijk een raad los wat hulle werk doen. Maar dit het hy nog nie met een enkele raad enige plek gedoen nie. My bekommernis is, ek weet nie of hy ook al om opvolg dit gaan doen nie. Ek denk dis net te lonend en te makkelijk om permanent in te meng, as jy al die geld gee. Want dit is uiteindelijk hoe die ANC dit sien is. Kijk, ons befonds die hele ding met belastinggeld, en ons moet vragies dan maar kry wat ons wil hê. Ons gaan nie los dat jylle doen wat jylle moet nie. Jylle moet seker maak, sekere contracte gaan sekere plekke toe, en as jylle dit nie doen nie, dan sal ons aanhou mense vervang, totdat ons dit recht kry. Dit skep wel een baie duister prentjie vir semi-staatsinstellings vorentoe, en ek dink, uiteindelijk, uit desperaatheid, en dis wat ons so bykie sien met Transnet en daai, het van die mense in die ANC begin besef, die enigste manier dat die goed ooit regtig gaan functioneer vir die doel waarvoor hulle bedoel is as ons hulle privatiseer, as ons hulle in private hande oorgee. Telkom is die voorbeeld van, Telkom is actually nou een maatskappy wat telecommunicatie doen, hy was vir hele ruk lang net een maatskappy wat wel ek is oortuig van wagtye verkoop het, op as jylle gebel het, en daar ook muziek vir dit gecomponeer het, maar daar was baie min dienstlevering, maar daar was baie personeel, en hulle het eindelijk so doende mense in dienst geneem, het was meer sy doel. Eskom was verlang een krachtopwekking maatskapie, hy het verander in een maatskapie wat patronaatskap uitdeel en tenders uitdeel, en as jy om weer een krachtopwekking maatskapie wil kry, dan gaan jy moet privaat in ons inkry. En dan diezelfde met Transnet, maar dat sien ons nou so bykie gebeur, is, want Transnet het wesentlike ekonomiese gevolge. Transnet is, sy doel is eindelijk om vrachtvervoer te doen, en seker te maak dat ons goedere by hawes kan uitkom. En hy doen het al lang al nie meer nie, glad nie. En nou begin die ANC paniekerig raak en sê, maar ons moet daarom bykie iets sê. Anders te gaan die goed heeltemal verloor en sê, ekonomiese skade te veel. Maar dis interessant hoe, hulle oplossing is nie, kom ons stel net iemand anders aan nie. Hulle oplossing is dan nou toenemend elke keer, kom ons kry die private sektor in, maar dit lyk asof die ou buiten switch gaan wees, wat sê, ons kry julle in, soos wat ons toe ons die staatsdepartemente semi-staatsinstellings en eindelijk maatskapie gemaakt het, dan gaan julle vir ons die maatskapie bestuur, en julle gaan vir ons wins maak, maar ons wil nog steeds al die beheer hê. En dis waarom ek sal nieuwsgierig wees oor hoe hulle hierdie benader, want hulle sal altyd wil sê, maar ons moet die finale beheer hê, julle moet nog steeds hierdie dienste hier lever en daar lever en vir die oude tender gee, en daai goeders, en of het Gordhan is of iemand anders, dit sou amper onafwendbaar wees vir die ANC dit benader. Roland, ek wil aanbeweeg na ons volgende onderwerp. Die regering soek sy eie beeldpoetskanaal, is amper soos iemand wat weet daar een slaggate in die pad, en nie die slaggate reg maak nie, maar eerder een bord opsit om jou in kennis te stel dat daar slaggate is. Daar was nou op rug in die rapport gewees die afgelopen naweek oor hierdie beplande kanaal, gaan so wat 1 miljard rand kos vir een stromingsdienst of een stromingskanaal wat hulle op die been wil bring, en het is nou die regeringse communicatie en inlichtingstelsel wat geloof kliphard aan die werk is om hier die stromingsdienst op die been te bring. Dit herinner my ook so bykie aan 2016 SAIK, toe Glory Motsoeneng die bedrijf so was, en daar net goeie nuus vertel moes word oor die regering. Wat sê dit van die regering as jy jou eie stromingsdienst wil begin om net eindelijk goeie nuus te vertel oor jouself? Ek dink dit sê vir een mens hoe desperaat jy is, en jy weet jy is in groot moeilikheid kort voor een verkiesing, maar dit sê baie meer vir ons. Dit sê vir ons, dit is een regering wat nie meer kans sien om sy eie probleme op te los nie. En hoekom ek dit sê, jy sit met die SAIK wat alhoewel dit die openbare uitsaaier is, is dit iets wat onder beheer van die regering is. So ja, daar is controlemaatreëls, maar daar is nie, dit is nie 100% nie. En dan wil ek verder gaan. Dit is nie een nieuwe idee nie. Dit is het idee wat oor een hele paar ANC congresse al op die tafel geplaas is en in verskillende vorms aanvaar is om te sê ons moet een communicatie
middel kry wat die ANC se story vertel en impliseer ook die regering se story, want die media is ons vyandig gesind en ons kry net slegte publisiteit en hulle vertel nie die goeie story van die ANC as regering nie, wat natuurlik nonsens is. Daar's baie navorsing gedoen wat wys dat die ANC as regering buitengewoon goeie publisiteit kry ver bo dit wat eintlik behoort te gebeur. Maar dit wys vir 'n mens ook weer eens die wanbegrip van wat jy kan bereik en wat jy kan doen. En dan sien ons die mislukkings langs die pad wat met hierdie verskillende idees gepaard gaan. Die nuusdiens wat geskep is in Afrika, wat 'n totale ramp was, omdat dit eenvoudig nie bekostigbaar is nie. En baie belangrik, dit was nie geloofwaardig nie. So dit het nie die ondersteuning gekry uit die privaat sektor wat dit finansieel die moeite werd kon maak nie. En daar's verskeie sulke voorbeelde wat al langs die pad gekom het. Die regering se kommunikasie departement het al soortgelyke projekte geloods met gedrukte media en op die eind word dit baie vlak gransbrosjures wat uitgedeel word. Daar's geen diepte daarin nie en daarom het dit geen geloofwaardigheid nie. En daar's geen rede om te dink hierdie gaan nie dieselfde pad loop nie. Ek dink ook dis 'n onderskatting van die vermoë van die burgers van Suid-Afrika om keuses te maak, ingeligte keuses te maak oor wat wil hulle hoor en waar wil hulle daardie inligting kry en hoe hulle dit gaan interpreteer. Ons is lankal verby die tyd waar jy as regering die kommunikasiekanaal kies en dit is die kommunikasiekanaal wat op almal van toepassing gemaak word. Dit werk net gewoon nie meer so nie. Kon dit klink asof hulle baie dieselfde model wil volg as wat in China eintlik maar ingestel word. Ja, en dit is ironies genoeg nogal steurend hoe die ANC blind kan wees vir sy eie mislukkings, impliserende die SAIK is eintlik hierdie van Claudie se tyd af het hy baie pro ANC geword en hy het nog steeds regtig SAIK is baie huiwerig om kritiek uit te spreek teenoor die ANC, selfs al verdien hulle werklik al die kritiek wat hulle toekom. Maar jy sit met 'n regering wat kyk na die SAIK en gaan ons vertrou nie dat die ouens hulle werk sal kan doen om ons beeld te poets nie. En jy sien dit met hoe hulle kyk na die publieke gesondheidsafdeling waar hulle gaan jong. Hierdie is nou so gemors, hierdie is so ondoeltreffend. Ons gaan iets nuuts moet begin. Ons begin 'n nuwe ding. En dit is die denke rondom hierdie ook. Daar is ernstige vrae oor waarom dit enigszins sal nodig wees om dit te doen. Staatkundig maak dit nie sin nie as jy sê ons moet regeringsfunksies regstreeks stroom. Daar is bestaande platforms waar jy dit reeds doen. Die parlement word op YouTube gestroom, portefeulje komitees word op YouTube gestroom. So daar's geen regverdiging hiervoor nie. En as jy dan sê ons wil 'n beeldpoetskanaal, het hulle eintlik die SAIK reeds voor om vorm met. Ek het nou al met SAIK joernaliste te doen gehad wat jy kan agterkom baie huiwerig is om kritiek teen die regering uit te spreek, want dit is wat jy betaal. En die steurende deel is dat hulle nog steeds dink is nie genoeg nie. Dit gaan so 'n bietjie terug na hoe die ANC dit sien, is hulle het nie eintlik misluk nie. Mense hoor net nie wat hulle sê nie. Hulle, as ons net weet hoe goed hulle eintlik gedoen het, van 96 af tot nou, hoeveel uitdagings daar was, dan sal ons so bietjie meer in die donker sit en hulle verskoon. Omdat die krag nie aan is nie. Want kyk hoe ver het ons gekom. Nou, dis 'n baie desperate party op pad na verkiesings toe volgende jaar. En mense moet maar altyd versigtig wees. Benoude katte maak gewoonlik ook benoude spronge. Ironies genoeg as hulle net hierdie 1 miljard rand gevat het en eintlik maar net die uitsaai regte gekoop het vir die rugby wêreldbeker en die cricket wêreldbeker, dink ek was baie mense baie gelukkig en tevrede met dit wat deur die SAIK gebied word, wat soos Roland nou ook genoem het, openbare uitsaaier is wat eintlik maar ook onder regeringsbeheer val. Dan moet ons gesels. Ja, Roland. Ek kan net 'n laaste punt hier oor maak wat vir my opval baie keer as jy met mense praat in die regering, die een argument wat deurgaans gebruik word is dat ons moet net beter kommunikeer, dan sal dit beter gaan. En daar word nie 'n verband getrek tussen wat ek doen en wat ek kommunikeer nie. Daar word net gefokus op kommunikeer. En mens kry die indruk dat die argument is dat as ons iets sê, dan is dit goed genoeg, dan het dit gebeur. Of dit werklik gebeur, dit word nie in die argument ingebou nie. En daarom maak hierdie my nogal bekommerd, want dit is 'n baie naïewe benadering. Dis 'n klomp geld wat weer daarmee heen is en daar gaan regtig niks van kom as dit die manier is nie. Jy moet goed kommunikeer, maar jy moet iets sê om oor te kommunikeer. En ek dink dit is die wesenlike probleem wat die ANC nie kan en wil aanvaar nie.
Roland, ek wil ons volgende gesprekspunt ook sommer by jou begin, en dit gaan oor die ANC wat nou die afgelope naweek ook sy steun aan Hamas en meer spesifiek die Palestynse bevolking, of die mense in die Gaza-strook ook bekend gemaak het tydens sy NUK-vergadering, al die ANC-lede wat daar opgedaag het in hulle Palestynse serpies wat hulle om die nek gehad het en swart gedraai het vir die slagoffers ook in die Gaza-strook, wat dood is nadat die oorlog verlede week ook begin het in die Gaza-strook, nadat hulle natuurlik Israel aangeval het. En dit wil blyk of die reaksie in Suid-Afrika, is daar ook wel teenkanting en kritiek oor die regeringse standpunt, of nie die regering noodwendig nie, maar die ANC se standpunt wat hulle inneem. Maar 'n ongemaklike reaksie ook oor presies waar Suid-Afrika staan, en ons praat nie net hierso van oor die Israel-Palestina konflik nie, maar ook in 'n meer internasionale geopolitieke stryd. Ja, ons is terug by die vraag wat gevra is oor Oekraïne en Suid-Afrika se posisie teenoor Oekraïne en Rusland. En die regering, en ek wil dit terugskryf ook na die party agter die regering, wat dood eenvoudig maar net nie die vermoë het om te kan kommunikeer en duidelik te kan sê wat is hulle eintlike standpunt nie. En ek dink dit is die belangrike punt. Ons weet dat die ANC as party, maar ook die regering, histories baie sterk bande het met die Palestynse bevrydingsorganisasie en dat hulle baie sterk verbintenis het tot die saak van die Palestyne. So dit is nie vir ons nuus nie. Maar ek dink wat belangrik is in die naweekse gebeure, is nie so seer dat daar van buite af noodwendig druk op Suid-Afrika sal wees oor daardie standpunt nie. Ek dink die verskil nou is, wat het die regering nie gesê nie, en wat het hy in sy optrede versimboliseer? En dit is krities belangrik. Wat nou gebeur het, is jy het 'n organisasie wat doodeenvoudig 'n aanval, 'n militêre aanval geloods het op burgerlikes. En dit kan nêrens in die wêreld goed gepraat word nie. En dit word totaal verswyg. Daar word glad nie daarna verwys nie. En ek dink die een ding wat vir my, en dis baie moeilik om te sê positief is, maar die een ding wat vir my opvallend was, is die dat daar baie versigtig gepraat is rondom die Palestynse bevolking en glad nie verwys is na die breër leierskapskonteks en die organisatoriese konteks nie. Nou, dit is vir my so 'n klein bietjie oneerlik, want dan dit is nie die werklike standpunt van die ANC nie. Die bande van die ANC gaan terug na die Palestynse bevrydingsorganisasie en nou die Palestynse regering in die Wes-oewer. En dis heeltemal 'n ander konteks as wat jy te doen het wanneer jy gaan kyk na wat Hamas gedoen het en na wie Hamas is en na wie die bondgenote van Hamas is. En daarom is dit vir my nogal baie belangrik dat 'n mens nie net gaan kyk na wat is gesê nie, maar ook wat is nie gesê nie. En wat is die implikasies daarvan? Daar's baie ander regerings in die wêreld wat ook bekommerd is oor die Palestynse bevolking. Maar hulle het in die eerste plek die optrede van Hamas ten sterkste veroordeel en daarna begin kyk na wat is die ander dimensies. Suid-Afrika maak asof dit nie gebeur het nie. Wat vir my sê, ons het nie die moed van ons oortuiging om die beginselstandpunte te verdedig en die beginselstandpunte te neem wat 'n goeie regering veronderstel is om te neem nie. Miskien net 'n laaste punt wat dit ook vir my vreemd maak is dat Hamas en die Palestynse owerheid sit glad nie langs dieselfde vuur nie. Hulle is letterlik in 'n oorlog met mekaar gewikkel en die een regering in Gaza en die ander een in die Wesbank en hulle kom glad nie met mekaar oor die weg nie. En dit is net asof daar nie die sensitiviteit is en die genuanceerdheid is om selfs dit te gebruik in hoe jy jou standpunt gaan formuleer en hoe jy jou standpunt gaan kommunikeer nie. Wat my ook nogal opgeval het, Connie, en jy kan praat oor dit wat Roland ook gesê het, maar ek wil graag, jy moet dit ook net dalk vir ons antwoord, is die ANC of die regering wat hom steeds ag as hierdie bemiddelaar. Ons het dit, Roland het verwys na die konflik tussen Rusland en Oekraïne, waar president Cyril Ramaphosa gesê het, kom na ons toe, ons sal bemiddelaar speel, ons sal daar die rol inneem en ons het hierdie ervaring. Nou weer, met dit wat in Gaza gebeur, ons sal bemiddel.
En niemand stel eintlik belang om daarna te luister nie. Dus ek dink, kyk, dis die hardste ding, nee, is, ek is beïndruk wel, dat president Ramaphosa nog kan praat met die hoeveelheid voete wat hy al in sy mond gesit het, internationaal. Hierdie is net nog een van die voorbeelde, waar ons die toondoofste benadering denkbaar kies. Let wel, die ANC het gesê, ontstaan met Palestina nie na Israëlse eerste teenaanval, nie na Hamasse aanval, net voor Israël aangeval het, gesê, ontstaan met Palestina ongetwijfeld, en niks oor die feit dat burgerlikes vermoor is, babas doodgeskiet is in Lekotte en daai nie. So, wat fascinerend is, hierdie is basis soos 'n skeidsregter, wat in die boks kry klim, dan slaan hy die een kant 4-5 keer in die gesig, en dan sê hy, alright, nou gaan ons een regverdige geveg hê. Al wat het erger maak, Suid-Afrika wat sê ons sal bemiddel nadat jy sterk standpunt inneem vir die een kant, is die feit dat niemand ons wil nooi om te dans nie. En dit is die absurditeit. Is ons is die meisie wat opdaag by die matriek afskeid en dink ons lyk verskriklik mooi, maar ons beste tyd was 20 jaar terug. En dit is wat ja, die ANC nie lekker besef nie. Hulle is nie meer relevant nie. En daai ontkoppeling van die werklikheid wat ons beleef in Suid-Afrika, van 'n regering wat nie beerdkrag het nie, nie verstaan wat die impak regtig is nie, net nie meer in die werklikheid gekoppel is in Suid-Afrika nie, hulle is net so werklikheidsvreemd internationaal, waar ons, ten spuite van enorme handelsverhoudinge met Amerika, Rusland kies as bondgenoot in die strijd. Dit is nie real politiek wat so praat nie, dit is ideologie. Dieselfde hier is, ons het goeie handelsverhoudinge met Israël tenminste. Palestina bied nie besonders baie ekonomies vir Suid-Afrika nie, op 'n baie harde real politiek noot. Maar uit ideologie en uit samenleving kies ons Palestina, en ons kies hulle baie erger as wat enige ander land in die wereld doen. Selfs Egypte is baie meer huiverig, die moslimlande rondom buiten Iran het baie meer katvoet hiermee omgegaan as wat ons het. En dan die vermetelheid eintlik, want dit is precies wat het is, om te maak of hulle na ons toe moet kom te leer hoe om nou vrede te maak in een land, terwyl ons in die donker sit met rekord misdaadsyfers, rekord werkloosheid, skep het die illusie dat, kyk, eintlik weet ons hoe om deur 'n moeilike oorgang te gaan en 'n sukses te maak daarvan, ten spuite van die feit dat ons dit nie gedoen het nie. En dit is die werklikheidsvreemdheid van die ANC se buitelandse beleid. Ons het nou 'n paar keer het gesien gebeur al, wat hulle net Australië aanspreek, wat die fabrieke die aanval, al daai goed, wat net nêrens inpas nie. En ek bevrees, dis manne wat net na hulle self luister, hulle het so 'n klein kringetjie gemaak en hulle glo vas, al die kennis in die wereld is in hierdie kringetjie, en daai kringetjie is nie baie kritisch teenoor hulle nie, dis die binnenkring, en dis waar hulle leef. Roland? Ja, ek dink daar's twee punte wat vir my belangrik is om bietjie uit te lig hier. Die een is die wanpersepsie van hoe die wêreld en veral die Midde-Ooste na Hamas kyk. Die ondersteuners en die mense naby aan Hamas. Dis baie belangrik die rol van Iran. En dit is alreeds 'n problematiese staat om bande mee te behou en bou. Maar dan ook die feit in kon nie verwys daarna. Egypte is baie versigtig, nie net versigtig nie. Daar's baie aanduidings dat Egypte en ander in die streek eintlik nie sal omgee as Israel van Hamas kan ontsla raak nie. En dan gaan 'n ander standpunt hê as dit kom by die PBO, die Wes-oewer konteks van die Palestynse owerheid. Maar Hamas is 'n probleem en dis 'n probleem wat niemand werklik mee kan handel nie, want hulle het nie die vermoë om dit te doen nie. Dit gaan vir hulle baie skade doen. En hulle sal baie graag laat Israel dit doen, is hoe ek die situasie lees. Dis natuurlik hoë risiko, en baie van hulle gaan vingerwys na Israel, maar achteraf gaan hulle baie dankbaar wees dat dit gedoen is. Ja. En as dit die type bondgenootskap is wat jy as Suid-Afrika, wat baie ver verwyderd is, vooropstel, dan begin dit legitimiteit gee aan al die klagtes wat gemaak word, al die beweringe wat gemaak word, dat Suid-Afrika nie optree teen terreur nie, dat Suid-Afrika eintlik betrokke is by die finansiering van terreur, nie deur die regering nie, maar deur die versuiming van die regering om op te tree. So die posisie van Hamas en die beeld van Hamas is uiters problematies, en het lyk nie asof ons dit besef en dit raak sien nie. En dit kan op die langtermyn vir ons probleme skep. Ja. Daai bondgenootskappe wat ons het, met Egypte byvoorbeeld, is vir my een wat ons op risiko plaas. Die laaste punt is net, nou kom die minister van Durkou vandag en sê, daar moet 'n totale handelsboikot teen Egypte, teen Israel ingestel word. Daar mag niks, ons moet niks van hulle invoer nie. Dis nou typies waar jy jouself in die voet skiet, jou eie neus afsny, nie? Want
die type technologie wat ons vanuit Israël krijgt, kan ons nergens anders krijgen. En die regering is direct afhankelijk daarvan. Hulle kan nie daar sonder functioneer nie. So daar is een vlak van onnadenkendheid en amateurachtigheid wat baie keer met die type uitspraken gepaard gaan. En ek wil met Connie saamstem, dis ideologie, maar dis ook emotie wat het drijf. Daar is nie werklike denken en een focus op eie belange wat onderliggend is aan die type uitspraken. Ruiland, ons gaan dit daar moet stop. Ons het al so 1 minuut van Pienaars en Nuus gesteel hier, so baie dankie dat jy saamgesels het. Connie, ook baie dankie aan jou vir vanaand se focus. Dankie dat jy ook saamgesels het op ons WhatsApp-lijn en dat jy saam geluister het. Ek is volgende week weer terug. Mag jy 'n heerlike week verder hê. Tot ziens. Nou ja, as jy op soek is na verskeie motors teen groothandelpryse, dan wil ons vir jou sê dat byna elke motor wat deur Wheelie verkoop word, nommer 1 is op Auto Trader vir die beste prys. Wheelie het 'n baie reeks motors, van Polo's en Fiesta's tot Hilux'e en Fortuners. En met buigsame finansieringsopties kan jy nou jou eie stel wiele besit vanaf so min as 1,999 per maand. Hoe's daai? Al wat jy doen is, jy gaan na wheelie.co.za of besoek al vertoonlokale in Kempton Park of Sandton. So, voordat jy jou motor koop, verkoop of inruil, wees Wheelie Show. Die verandering in seisoen bring verkoue, griep, sinusprobleme en hardnekkige slijm mee. Wat kan ek vir die hoes en hy gebruik? Flubast Protect bruistablette is die oplossing. Dit bevat hoop, glo en leef. In Afrikaans.